Die theater is na die internasionaal gerekende dramaturg Ethel Fugard vernoem. Die deure is die eerste keer in 2010 geopen met 'n produksie getiteld The Train Driver. Toe die pandemie tref, moes die theater echter onder inperkingsmaatreel sy deure tydelik sluit, min wetend dat dit sowat 'n jaar later amptelik nie weer sal oopmaak nie. Die verklaring op die theater se webblad lui dat dit met onmiddellike ingang gesluit is en terug oorhandig is aan die District 6 Museum. Daarvolgens is dit nie finansieel vatbaar om weer produksies daar op die planke te bring nie. Vir die museum, wat ook finansieel sukkel, gaan die verlies van sy grootste bron van inkomste 'n reuse slag wees. Ons is nou geplaas in die situasie waar ons met ander mense kry. Soortgelyke besoede kry om die plek te okkupeer. En dit is baie moeilik. In hierdie tyd toe die kulturele organisasies almal lei onder die huidige toestand. Ons hoop ons kan iets doen. Ek is in samespreking die mense, nie net in ons gebied nie, maar ook in die buiteland. Die sluiting sal ook 'n impak hê op ander konsertsale in die stad, soos die Kunstekaap, waar verskeie van Fugard se groter produksies aangebied is. Toch vind ander theaters innoverende maniere om die pandemie te oorleef. Die Baxter Theater byvoorbeeld bied die week sy Zabalaza Theaterfees aan. Hy maak wel ook op alternatiewe inkomstebronne staat. Ons vra vir mense om Baxter Coffee Angels te word. Hulle betaal R30 'n maand en dan en dit gaan dan in een van ons funds waar ons dan kan verseker produksies in die toekoms sal kan doen. So dit was 'n groot help ons wat ons ook doen. Ons verskillende venues word gebruik en is nog steeds gebruik en is available en is beskikbaar vir filmproduksies, vir filmshoots, vir advertensies. Vir theatergangers is die verlies van die Fugard nie net die verlies van die theater nie, maar die verlies van 'n platform vir innoverende, unieke en uitdagende produksies. Monique Motlak, Enies, Kaapstad.